Wat my bietjie bekommerd maak by die oomblik is nie een van julle drie het al regtig oor Rudy gepraat wanneer julle oor julle dag gepraat het nie. Dink julle nie daai geleentheid is besig om verby te gaan en die tyd gaan verby, want julle fokus is op ander dinge as die rede hoekom julle eintlik hier is, die mens oor wie julle voor hier is nie? Die ergste van die drama is dat dit onnodig is. En dit vat die fokus af van alles af. Dit maak vir almal onplesierig. Ek is jammer, maar ek dink dit voel vir Rudy ook of daar baie aan die gang is en dit maak dit moeilik van sy kant af. En ek weet wie ek is. Ek weet ek is waardig, ek is lief vir myself. Ek weet wat ek na die tafel toe bring. Ek het respek vir myself. Ek het ook vandag vir hom gesê waaroor ek ingeskryf het en hoekom ek besluit het om hierdie pad te loop. En as jy nie kan sien wie ek is nie en dit pas nie vir jou in jou prentjie nie, dan beteken dit daar gaan nie 'n verhouding wees nie. So dis nie dat die aandag heeltemal van Rudy af weg was nie. Ek dink nie dit het so ongemaklik geraak dat hoe ek dink amper almal begin terugtrek, want jy voel onveilig. Ek kom miskien dalk nie deur soos wat ek dink ek deurkom nie en dat ek mense dalk omkrap met my benadering.